van die ou wat ek onder vier op 'n weer sê nie. In die plek van 'n vier op 'n weer sê 'n P. Hy sê hulle ry hier weer klaper Peliersdorp op pad sy pes toe. Hulle gaan pispang. Maar hulle ry met 'n pokspagen. Hulle ry so pyptig, pypom, pyptig, pyptig, pypom, pyptig. Die pistokkel lê en peep op die pokspagen se dak. En so drink hulle net piskeem water. Kom daar 'n pol by pol verby in die pol by pol se kerels, waar gaan julle? Dis nie ons gaan pang pis in sy pes. Hulle sê maar ons ken 'n korpad deur die poestuin. Daar pok hulle korpad deur die poestuin. Pyptig, pypom, pyptig, pyptig, pypom, pyptig. Die pistokkel en peepers op die bokspag in sy dak. En so drink hulle net piskeem water. Hulle kom as dit pes en hulle pang pis. Die hele pokspag en pol pis. Die pistokke terug op die pokspag en sy dak. En hulle kap weer korpad deur die poestuin. Pyptig, pypom, pyptig, pyptig, pypom, pyptig. Die pistokkel en peepers op die pokspag en sy dak. Hier kom die pol by pol verby en die pol by pol sê, kerels! Ons kan nie so poer poerie. Klapper Peliersdorp is nog pok en pek. Hulle sê maar dan met julle pok op. Julle pet, ons kan nie so vinnig ry nie. Daar pok op die pol by pol en die pokswagen kom agterna. Pyptig, pypom, pyptig, pyptig, pypom, pyptig. Die pistokkel en peepers op die pokswagen se dak. En so drink hulle net piskeem water. Piskeem water. Die next moment toe kom daar 'n pillepak en die pillepak is boor die pokswagen in. Is nou 'n willepad. As die pillepad voor die pokspag en in hulle net die pokspag en om. Hier lê die pokspag en in die poestuin. Die hele poestuin vol pis. Die hele pokspag en vol pis skeem water. Die pistokkel lê die hele poestuin vol. Hier lê die pokspag en in die middel van die poestuin. Al pierpiele in die lug.